Goeienaand en welkom bij nog een rechtstreekse uitzending van Gisterse Nuus met my, Peppera Patty. Eerste in vanaandse bulletin, welbekende sanger Yuri Els is tans in Suid-Afrika vir sy lang verwagte 6 weke toer. Ons het een bietjie met hom gesels oor hoe ware Yuri Els aanhanger lyk. Jy sien dit in hulle oë, jy sien dit in hulle lyfstaal, jy sien dit in die manier wat hulle na jou toe kom. Ek ken hulle nie, maar ja, jy kan sê ek herken hulle. Op buiten, as hulle nader kom, dan weet jy, sien soos hierdie vrou. Goeiemôre. Môre. En dit is al vir vanaandse bulletin, skakel weer môre aand in vir nog 'n regstreekse uitsending van Gisterse Nuus met my, Peppera Patty. Tot ziens.